Goeiedag, is herdenking tyd. Dit is woensdag en vandag gebeur al baie goed in die wêreld en land, maar ek wil jou vandag op iets anders fokus en dis as woensdag. Nou denk jy, as woensdag wat? As woensdag is markdag? Nee, as woensdag is 'n dag wat 40 dae voor Paasfees gedenk. En wat gebeur het in die Bybelse tyd is, mense het 40 dae voor Paasfees, voor die Pasgafees, het hulle die vorige jaar se palmtakke waarmee hulle Jesus ontvang het toe hy ingekom het in die stad, het hulle dit weer verbrand, want het wys die ou is verby en die nuwe het gekom, ons redding het gekom. So as woensdag, jy gaan miskien vandag mense sien wat met 'n askruis op hulle voorkop of iewers op 'n hand rondloop waar hulle iewers vanoggend stil geword het en hierdie gevier het. Nou jy kan vir die volgende 40 dae hierdie saam met ons doen waar ons as woensdag en die hele oploop tot Paasfees gaan vier, wat jy jou hart en ek en my hart voorberei om Paasfees hierdie jaar heeltemal anders te ervaar. Nou, die teks wat ek wil lees is Genesis 3 vers 19. Het sê, stof is jy en jy sal weer stof word. Nou, die dood is nooit 'n lekker ding om aan te dink. En hierdie vers konfronteer ons daarmee. Dit sê, hoorie, ons is uit stof gemaak en ons gaan weer stof terugkeer. En ongeag van jou ouderdom of waar jy is in die lewe, jou status simbool, dis vir ons almal dieselfde. Maar is nie 'n gedagte waaroor ons wil praat nie. Jy wil nie daaraan dink nie en miskien partykeer ouer mense dink meer daaroor. En maar elkeen van ons is hierdie 'n realiteit voor. Laat ons wel gaan terugkeer na stof toe. Maar sien, toe ek en jy gebore word, toe begin ons sterwingsproses eintlik. Die dag wat ons gebore is, toe begin ons eintlik ons eerste dag van ons sterwingsproses. En dit klink baie morbied en erg en jy sê ja nee, vandag is 'n valdag as ons so begin, maar wat dit eintlik is dis ook die begin van ons eerste tree nader aan ons huis toe, aan ons Vader toe, want sien, Jesus het ons klaar die dood oorwin. Dit wat ons vrees, dit wat ons nie wil hê nie, het God klaar oorwin, het Jesus klaar oorwin met sy liggaam, en dis wat ons in Paasfees vier. Maar vandag kan ons begin en ons feilbaarheid, ons menslikheid begin beleef en besef en weet, maar ons gaan ook eendag sterf en ek wil vandag in God sterf, myself laat sterf, in Jesus sterf en weer soos hy nuut begin. So, miskien vir 'n oefening, vat vandag 'n bietjie grond, stof, kyk na dit, speel met dit in jou hand en besef, dis waaruit ons kom. En ons gaan dit terugkeer, maar is vol van Jesus se lewe. Selfs die grond wat vir ons dan niks lyk, bied lewe vir die plante waarin dit geplant is. En dis wat ek en jy ook is, ons lewe deur Jesus. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons vandag iets unieks, iets vreemds miskien vir baie mense as woensdag kan vier. En dis 40 dae voor Paasfees, maar mag ons vandag begin om ons harte voor te berei. Heilige Gees, dop U ons harte om soos wat ons baie keer in die grond spit, sodat daar lewe kan kom, sodat ons weer nuut kan plant en dat ons kan vrug dra. Maar mag ons vandag ook bietjie stil sit by ons feilbaarheid met die wete dat ons nietige mense is en wat weer sal sterf, maar dat U klaar die dood oorwin het en niks kan ons uit U hande ruk nie. Dankie vir die liefde, dankie dat ons weet, al is ons nietig, is ons ontsettend kosbaar vir U, want U het ons met die duurste bloed van U seun gekoop. Ons prys en ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Geniet hierdie dag en bepeins bietjie hierdie stoflikheid van ons en dan kuier ons môre verder saam en ons vat hierdie reis tot Paasfees aan. Dankie, lekker dag, totsiens.